Comment je te sens? Ons Vader in die hemel, het is vir ons goed om elke dag op ons knieën te gaan en U te erken as die een wat voorsien. Ja, Here, om te vra dat U vir ons sal gee in ons lewe. Iets om te eet, 'n bly plek, werk om te kan doen. Ja, Here, soveel dinge. In so 'n mate, Here, dat ons dit sommer net so aanvaar, asof dit so moet wees. Here, ons het vandag iets wat ons moet leer. Uit die verhaal van Abraham en Isak. Ja, ons moet U meer lief hê as die gawes wat U vir ons gee. Daar leer ons, Here, om U te aanbid. U van harte lief te hê met hart en siel en verstand. Om U te dien heel ons lewe. En gee ons die krag, Here, dat omstandighede ons nie sal dwing om dit wat ons van U bely en hoe ons U ken sal afstand doen nie. Dat ons in alle omstandighede U sal bly dien. Soms lyk die Here vir ons asof U onmoontlike dinge vir ons vra, onmenslike dinge. Maar Here, dit is omdat ons kortsigtig is. Dit is omdat ons nie verder kan sien as hier en nou nie. Want U Here het elkeen van ons 'n plan. Gee vir ons die krag, Here, om wanneer ons op ons knieë gaan om te vra en U vir ons anders gee as wat ons wil hê, dat ons berusting sal vind. Maar met daardie geloof en hoop in ons hart, U het voorsien, ja, ook in U seun Jesus Christus het U voorsien, dat daar vir ons baie meer is in die lewe, as net die lewe hier en nou. Ja, vir ons is daar die ewige lewe. En soms moet ons opoffer, ja, soms moet ons onsself prys gee, in hierdie wedloop wat ons in die lewe hardloop. Geef ons die krag, Here, om dit te doen. Ook daar waar mense siek is, mense met baie bekommernisse, ook daar waar mense honger is, en vandag dalk nie iets het om te eet nie. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.